Welkom by nog 'n episode van Garsie se Potvol Praatjies. Episode 1, die een waar ons almal leer ken. My naam is Logan van Heerden en ek is in graad 6G. Ek is Nuba die Vree en ek is in graad 6T. Priya Zwitski 6T. Hailey Labuskaghni 6F. Angeline Gaiman 6R. Dirk Hermanus Wessels die 4de of my noemnaam Dirko 6A. So wat is julle gunsteling vak? Myne is wiskunde. Myne is beslis ook wiskunde. Saam met Nuba wiskunde. Ons meneer is die snaakste. Ja. Myne sal rekenaars wees, want as jy kan dit ontspan. Ja, myne is definitief ROT omdat dit nie in 'n klaskamer is nie. Myne is ook beslis wiskunde, want ek sal 'n dubbel Afrikaans ruil vir 'n dubbel wiskunde. So, wat is die snaakste ding wat al ooit met julle gebeur het? Nuba? Ek het eendag met 'n redenaarskompetisie, toe het ek en Logan gaan snoepie koop. Toe val ek heel agter in die saal. Toe het almal vir my gekyk. Ja. Ek het met een wedstryd teen 'n Larnes Park my eie span getackle. Ag nee. Ek het by die see probeer 'n handstand doen. Toe val ek gesig eerste in die sand in. Nogal selfde vir my. Ek het in die swembad 'n wawiel probeer, dit het nie goed geëindig nie. My oom wou vir my sy nuwe radiobeheervliegtuig wys. En toe ek daar lekker chill daar terwyl hy dit vlieg, vlieg dit tog in my gesig. Ai, Dirkie. Myne is seker toe my pa my Lady Glitter Sparkle van Trolls genoem het. Wat is julle gunsteling vakansieplek? Myne is Santos Strand. Dit is omdat jy met floaties daarin kan swem. Myne is beslis Keurboomstrand, want ons het 'n lekker seeplekkie daarso. En elke liewe keer as ons daar is, los my ouma vir ons 'n groot bak van chocolates. Myne verseker Mosambiek. Baie warm julle. Logan? Myne is seker maar Namibië, omdat die water so koud is teenoor wat dit daar is. Myne is beslis Hartenbos, want daar kan jy bietjie swem en bietjie afkoel al is die water verskriklik koud. Maar dis maar net lekker om saam met jou familie te gaan. Myne is Parys, want ek wil nie elke keer voor 'n ligpaal gaan staan en sê ek is by die Eiffel Tower nie. Wat sal julle sê is julle gunsteling stokperdjie? Myne is seker maar visvang. Ek hou baie van dans, want ek kan oefen en ek kan my emosies uitbeeld. Ek love hokkie en atletiek. Ek hou baie van dans en om video's te maak. Myne is seker om te eet, slaap en nog iets te speel. Myne is hokkie, visvang en super children. So, wat is julle gunsteling ding om op TV te kyk? Outer Banks by ver, soos by ver. Myne is The Middle. Daai familie het baie probleme. Ja. Myne is 100% Friends. Ek love al die drama en hoe sarkasties hulle is. Logan? Ek hou baie van die fliek Dumb and Dumber, want dit herinner my aan my familie. Ek hou baie van die fliek We Bought a Zoo, want dit is vol emosies en dis nogal snaaks. Ek hou baie van die serie The Middle. Daai familie het ook baie probleme soos Angie sê. En ek hou ook van Mamma Mia, want ek hou daarvan om saam te sing met al die liedjies. So hoekom wil julle deel wees van die podcast? Want is nuut en opwindend en is 'n groot voorreg om hierso te wees. Ek hou van nuwe goed leer. En dit maak my dag om mense te laat lag en hopelik maak dit hulle sin ook. Priya? Ek toe ek nou van dit gehoor het, toe was ek soos hierdie experience sal so lekker wees. Toe was ek soos, nee, ek moet probeer, ek moet probeer. Ek hou daarvan om met mense te praat. My ma sê ek praat way te veel. Ek hou van om met mense te praat. En ek hou ook daarvan dat mense lag en ek hou daarvan om met interessante mense onderhoude te voer. Ek hou nie daarvan om deel van 'n span te wees en dat ons net met mekaar kan praat. Jesus, hierdie was lekker om julle te leer ken. Tot volgende keer.